Maak sukses jou dom? Daar's 'n vreemde soort selfsabotasie wat mense oorval wanneer hulle eindelik sukses behaal. Les Brown skryf hieroor in sy boek Up Thoughts for Downtimes, dat mense wat dikwels meer bereik as wat hulle ooit verwag het, begin twyfel en hulle dink, is dit te goed om waar te wees? En dan volg daar 'n soort van 'n stille oordeel, want te goed om waar te wees beteken eintlik, dis te goed vir my. Ons het ook mos al gelees van mense wat dan uiteindelik uithaak aan oorbesteding of oormatige gebruik van middels, of aan die ander kant heeltemal ophou om te presteer. Nou, dis nie net 'n gevoel nie, dis 'n patroon wat die sielkanaal reeds in 1978 opgespoor en nagevors het. Clance en Imes het by hoogpresterende vroue, en dit sal uiteraard mans dan ook raak, 'n herhalende patroon geïdentifiseer waar mense hulle eie prestasies nie kan internaliseer nie en steeds gevoel het, hulle is bedrieërs, ondanks duidelike bewyse van sukses. Dis asof hulle self distansieer van hulle eie sukses. In die Bybel skryf ons iets daaroor, sien ons iets daaroor wat Paulus skryf in 1 Korintiërs 4 vers 7. Hy sê daar, wat maak jou so belangrik? En wat besit jy wat jy nie ontvang het nie? As jy dit dan ontvang het, waarom stel jy jou so aan, asof jy dit nie ontvang het nie? Dis nie 'n vraag om jou prestasies kleiner te maak nie, dis 'n vraag juist om jou vry te maak. As alles genade is, dan hoef jy nie skuldig te voel oor sukses nie, en jy hoef aan die ander kant jou ook nie daaraan te verheerlik deur onnodig te spog nie. Jy aanvaar dit eenvoudig dankbaar, met oop hande, met oop hart, van God wat dit vir jou gegee het. Sukses maak jou nie dom nie. Dis wanneer jy vergeet dat dit 'n gawe is, dat jy begin struikel, of in trots hoog moet land, of aan die ander kant twyfel of jy dit werd is. Bid dat God jou sal help om jou eie prestasies met dankbaarheid te ontvang, sonder trots of skuldgevoelens. Moenie dat sukses jou dom maak nie. Leef geïnspireerd.